Goeiedag, my naam is Arnold Eys en is my wonderlike voorreg om jou saam met my te kan hê. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek vertrou die Here dat jy vandag uit jou sokkies uitgebless sal wees. Jy weet die woord van die Here sê dat die geloof is uit die gehoor en die gehoor is uit die woord van God. So as jy vandag geloof nodig het, dan jy nodig om woord in jou lewe in te kry. En die woord van die Here transcendeer alle tyd en spasie. Dit word nie beperk deur die hier en die nou nie. So alhoewel hierdie opname al vroeër gedoen is, is hierdie dalk die oomblik wat God met jou wil praat en waar sy woord in jou unieke omstandighede akkuraat en spesifiek en so vir jou relevant gaan wees. So ek nooi jou uit, kom en join ons nou by die diens wat reeds aan die gang is en kom ons staan vir 'n oomblik stil en luister na wat die Heilige Gees vir ons wil sê deur die woord van die Here. Baie dankie, Pastoor Arnold. Dit is volgens vir my 'n groot voorreg om saam met u te kan wees en baie geluk ook met die jou feesjaar. Dit is 'n gemeente wat 'n planting is van die Here self. En omdat dit 'n planting van die Here is, daarom is die Here ook hier en sal die Here ook groot wonders deur hierdie gemeente doen. En hy het ook, as ek dink aan die 100 jaar, hoeveel mense tot bekering gekom het, die Here gevind het, die lig gesien het, dan dank ons die Here ook vir hierdie gemeente. Mag die Here julle seën en mag dit 'n gemeente wees wat van krag tot krag gaan en dat in hierdie baie stikkende, gebroke en sondige wêreld die gemeente regtige lig sal wees en sout sal wees vir hierdie wêreld. Mag die Here u werklik seën. Nou liewe gemeente, vanoggend soos Pastoor Huys gesê het, wil ek graag met u praat oor die Heilige Gees. Nou as ek met u praat oor die Heilige Gees, dan besef jy ek praat oor die derde persoon in die Godheid. Praat oor God. En ek vraag myself af, hoe kan ek het werkelijk ook doen, want dit is eintlik 'n onbegonne taak. Watter mens kan hom regtig aanmatig om te sê, ek weet wie God is. En daarom wanneer ek praat, is dit eintlik in stamelende taal. En dikwels as ons oor God praat, dan is die probleem dat ons soms meer verduisterend praat as wat ons verhelderend praat. En my gebed is volgende dat jy moet dieper luister as net woorde. Want woorde is ontoereikend. Maar as dit werklik kom by kennis van God, dan gaan dit om meer as net verstandelike kennis. Dit gaan in eerste instansie om geestelike kennis. God is gees en die mens is gees. En as jy werklik God wil ken, dan moet jy mens wees wat in jou gees iets beleef van die werklikheid van sy bestaan. Amen, amen. Iets wat in jou gees beleef word, is iets wat baie naby in jou is. Dis in jou diepste wese. En ek dink dikwels is die Christendom so deur mekaar en word so maklik verlei omdat dit gaan om logiese argumente en rationele kennis. Maar as dit diep in jou hart vasgelê is, kan niemand jou van die teendeel bewys nie. Jy weet dat jy weet, God is 'n werklikheid, sy gees woon in my, en daarom vraag vir jou, luister vanoggend met meer as jou verstand, luister ook vanoggend met jou hart. Nou as ek vanoggend met jy praat oor die Heilige Gees, liewe gemeente, dan gaan ek nie na spesifieke vers toe nie. Ek wil graag met jou praat oor die Heilige Gees soos die werklikheid van sy bestaan ontvou deur die ganse Bybel. En jy sal agterkom dat die openbaring van God is soos 'n al helder wordende lig. En ek wil vir jou vat deur die Bybel en vir jou iets vertel van hoe in die Bybel die Heilige Gees vir ons voorgehou word. Nou, jy weet self, die eerste ding wat 'n mens van 'n ander persoon leer is sy naam. Want 'n naam is dit wat jou onderskei van elke ander mens. As ek vanoggend in hierdie gemeente sê Arnold Eys, dan weet elkeen van wie ek praat. Want jou naam onderskei jou wie jy werklik is. En dit is ook soos die Heilige Gees is. Dis 'n naam wat met tyd al groter en groter en al helderder geword het. Want jy sien die openbaring van God is progressief van aard. Na die val
het God aan Adam en Eva weer verskyn, maar Adam en Eva het nie alles geweet nie, hulle het nog niks geweet van Christus, hulle het nog net eintlik niks geweet van die Heilige Gees, van die kruisgebeur en al daardie dinge nie, maar stadig maar seker het die groot heilsplan van God ontvou, en hy is nog besig om te ontvou, en uiteindelik sal ons in sy volle heerlikheid aangaan met sy wederkoms, en dan sal eers die volle heerlikheid van die saligheidsplan vir ons werklikheid wees. Aanvanklik is hierdie persoon van die Heilige Gees, het hy bekend gestaan as Gees, net Gees. Die hele begrip van heiligheid is eintlik iets wat heel wat later gekom het. Maar selfs die naam Gees kan baie misleidend wees, want die naam Gees is 'n vertaling van sy naam, en sy werklike naam waarmee hy aan sy eerste ontvangers bekend gemaak het, was Ruach. Ruach is die Hebreeuse naam vir Gees. En ek dink dit is soms goed dat ons ook die Heilige Gees Ruach sal aanspreek. Want dis hoe Paulus oor hom gepraat het. Dis hoe die Here oor hom gepraat het, hoe die 12 disippels oor hom gepraat het, die profete oor hom gepraat het. Hulle het gepraat van Ruach. Maar na die bekendmaking van Ruach, het hierdie naam ook nog 'n tweede fase deurgaan. En dit was op die bladsye van die Nuwe Testament. Daar hoor jy ook dat hy genoem word Pneuma. Dit is hoe Paulus en die ander skrywers van die Nuwe Testament hom bekend gestel het, want Pneuma is die vertaling van die Hebreeuse naam Ruach. Ruach en Pneuma is die naam van die Heilige Gees in die Bybel. Maar jy weet wat ontsettend belangrik is, is dit, dat 'n mens moet besef dat naam gee in die Bybelse tyd was 'n baie besondere gebeurtenis gewees. Jou naam het jou aard, jou karakter, wie jy werklik is, uitgespel. Dit het nie maar net gegaan, ek gee jou 'n naam omdat dit 'n mooi naam is, nee. As ek jou 'n naam gee in die Bybel, dan was dit 'n naam wat gesê het, dis wie jy is, dis jou aard, dis jou karakter, dis hoe jy lyk. En dit het selfs gebeur, dat as 'n mens sy naam sy roeping verander het, en jy 'n ander lewenstyl ingeneem het, dan het ook jou naam verander om aan te pas by wie jy is, want jy het verander. Kom, ek gee vir jou 'n paar voorbeelde. Adam, sy naam kom van die Hebreeuse woord Adama af, wat beteken stof. Wat jou herinner daaraan, jy stof, en na die stof sal jy terugkeer. Jy is uit die stof van die aarde gemaak, jy is tydelik. Eva se naam beteken moeder van lewe, want sy is die eerste een wat werklik geboorte geskenk het aan 'n mens. As jy dink aan Abraham, Abraham se naam was eenvoudig net Abraham, vader van die hoogte. Maar daar was 'n dag wat God hom ontmoet het, 'n verbond met hom gesluit het, en sy ganse lewe het verander. En daar die belofte gekom, Abraham, jou nageslag sal wees soos die sand van die see en soos die sterre van die aan die hemel. En onmiddellik het sy naam verander, want sy roeping het verander na Abraham. En Abraham beteken vader van die menigte. Dink byvoorbeeld aan Samuel. Vanoggend het ons gebid en gesê, Here, sien daai persoon ook aan soos die vir Hanna aangesien het. Hanna het nie 'n kind gehad nie. En hoe dat Hanna bid vir daardie kind, en toe daardie kind gebore word, toe noem sy hem Samuel. En Samuel is 'n samenstelling van die woorde Shama en Eil, wat beteken, God het gehoor. God het gehoor. En nou moet jy dink, dit was sy Hebreeuse naam. Elke keer wanneer hierdie kind geroep was, was dit, God het gehoor, kom hierheen. God het gehoor, jou pa soek jou. God het gehoor, kom eet. Van kleins af moes hierdie kind hoor, jy is nie toevallig daar nie. God het gehoor en daarom is jy daar. Dink aan die naam Elia. Elia beteken Jahwe is God. En was het nie juist Elia wat daar op die berg Karmel gestaan het? En dink vir jyself, die Bybel sê net 7000 van die miljoene Israeliete het nie hulle knie gebuig voor Baal nie. Hierdie uitverkore volk was 90% Baal aanbidders gewees. Alia, Elia en 'n paar mense was oor om nog Jahwe te aanbid. En dan staan hy op die berg Karmel en hy sê,
Jahwe is God. Dit is sy naam gewees, dit was sy wese gewees. Jahwe is God, nie Baal nie. En toe Jesus gebore word, toe kom my engel en verskyn aan Maria en sê, jy kan hierdie kind nie noem wat jy wil nie. Jy moet hom Jesus noem, want Jesus beteken verlosser. Dit is sy identiteit. En daarom hoor mooi, in die Bybel het die persoon nie 'n naam gehad nie, 'n persoon is sy naam. Sy naam was sy identiteit gewees. Die naam van iemand en die persoon was identies. En daarom weet jy, dit is nie vreemd dat in die Bybel ook vir jou gesê word, daar is krag in die naam van die Here. Daar is redding in die naam van die Here. Die naam van die Here is 'n toevlug. En dan bedoel dit nie die naam nie, dit beteken die persoon self. Want die naam en die persoon is identies. En daarom is God se naam nie maar net 'n manier waarna jy hom verwys nie. Hy en sy naam is een. En die naam Ruach is so 'n naam. En daar is baie goeie rede waarom Ruach homself Ruach genoem het. Dit openbaar wie die Heilige Gees is en ook hoe hy geken wil word. En hoor my liewe gemeente, ons moet hoor wat God sê wie hy is en nie self besluit wie hy is nie. En God sê, die derde persoon van die Godheid, my naam is Ruach, dis hoe ek geken wil word. Ruach beteken in eerste instantie ruimte. Ruimte. En ruimte was deur die Jood gesien as die spasie tussen hemel en aarde. En daarom het dit ook daardie afgeleide betekenis gehad van Ruach is die lewensruimte waarin ek asemhaal. Dit wat vir my lewe en wat vir my krag gee. Maar jy hoor ook, as jy dink aan die ruimte, die spasie tussen hemel en aarde, dan weet jy dat hierdie ruimte kan baie kalm en baie stil wees. Maar dit kan ook geweldig onstuimig en selfs vreesaanjaend word. En albei hierdie dinge kan aan Ruach gekoppel word. Die Griekse woord pneuma aksensieer eintlik nog meer die gedagte van ruimte. En daarom sal jy hoor as jy in die Nuwe Testament lees en die Nuwe Testament wat vertaal is uit Grieks uit, dat die Nuwe Testament vir jou dikwels sal sê, as hy van pneuma praat, van die Heilige Gees praat, jy's in die Heilige Gees, soos wat jy in ruimte is. Daarom, 'n baie letterlike vertaling is, jy word gedoop in die Heilige Gees. Of, soos Johannes op die eiland van Patmos was daar in Openbaring 1 vers 10, hy sê, ek was op die dag van die Here in die Heilige Gees. Ek was in die ruimte van die Heilige Gees. Die Heilige Gees was om my. Dit is soos God wat alomteenwoordig is. Ek leef, ek bestaan in die ruimte van die Heilige Gees. En dan kom Paulus in Galasiërs 5 vers 16 en dan sê hy vir jou, wandel in die Heilige Gees en jy sal nie die begeertes van die vlees volbring nie. So is die Heilige Gees, dis die geestelike ruimte, die lewensonderhoudende ruimte waarin 'n kind van God leef. Met ander woorde, as jy werklik in kontak met God wil leef, dan moet jy mens wees wat inkom in die ruimte van die Heilige Gees. So kom 'n mens in kontak met God, want God openbaar hom net deur sy Gees. En Gees moet Gees ontmoet. Israel het dikwels gedoen wat God vir hulle sê met hulle offerandes en hulle feestye en alle rituele. Maar hulle het nie geleef in die ruimte van die Heilige Gees nie. Hulle het geleef in die ruimte van die wêreld. Dit was die habitat van hulle lewe gewees. Hulle harte was ver van God af gewees, alhoewel hulle probeer doen het wat God gesê het, en hulle feestuie gebring het, en hulle offerandes gebring het. En as daar ooit iets is, as jy in die Bybel lees, waar 'n profeet die sterkste taal van afkeer denkbaar gebruik het, wanneer is dit wanneer dit gebeur het? Waarna daar rituele nagevolg word, maar jy is nie werklik in die ruimte van die Heilige Gees nie. En as jy gaan na Jesaja 1 en ook na Amos 5,
dan hoor jy daar die donker verse in die Bybel van God se sterkste afkeer teenoor sy volk. Sy volk wat nie in die ruimte van die Gees leef nie en toch voorgee dat hulle hom dien. Hoor wat skryf Jesaja, hy sê, die Here sê, wat het ek aan julle baie offers? Ek is sat vir julle brandoffers. Die vet van beeste, die bloed van julle lammers, die bokke se offerande staan my nie aan nie. As julle voor my verskyn, weet julle gevra my voorhoofde te vertrap. Hoor jy hoe sterk is hierdie woorde? Moenie langer nuttelose offergawes voor my bring nie. En so gaan hy aan en hy sê, ek verdra nie dat julle met hierdie rituele na my kom, maar julle harte is ver van my af nie. En ga jy na Amos 5 toe, dan hoor jy weer dieselfde boodskap. Hy sê, ek verafskie julle feeste. Hy het die feeste ingestel. Hy sê, dis nie vir my aanneemlik nie. Ek kyk nie eers daarin nie. En as julle sing, weet julle gevra om die rumoer van julle sang voor my te bring. Want jy sien, as jy voorgee dat jy God dien, en nie regtig in die ruimte van die Heilige Gees is nie, is jy besig met bedrog. En dis precies wat die Satan wil hê. Die Satan wil hê dat die gemeente moet ontaard, waar jy deur al die dinge gaan en deur die program werk en alles doen, maar daar is nie egtheid nie, daar is nie werklik nabyheid nie. En jy weet self, die Here het baie sagter gepraat oor sondaars as oor die fariseers. Want die fariseers was mense gewees wat net soos die Israeliete was, wat die wet van die Here beheer onderhou het, maar het nie in die habitat van die Gees, die ruimte van die Gees geleef nie, hulle het in die ruimte van die wereld geleef, en die Here kom met snijdende woorde, wit gepleisterde grafte, julle die duivel as julle vader, julle is 'n adder geslag. 'N diens soos hierdie, is 'n plek, waar jy in die eerste instansie, in die ruimte van die Heilige Gees, ingelei moet word. Iets van die werklikheid van God moet beleef en ervaar word. Anders sê God vir hierdie gemeente ook. Jou sange is 'n rumoer voor my ore. Ek sluit my ore vir jou. Jy is besig met bedrog. Ek glo jou nie. Ek was 16 jaar lank betrokke met 'n dialoog met die Rooms-Katolieke Kerk. Ons het gewoonlik in Europa ontmoet. En ons het om 'n tafel gesit, 10 van die Pinksterkant, 10 van die Roomse teoloog. En ons het mekaar in die oog gekyk, en daar kan jy nie vir die gehoor speel nie, daar praat jy reguit. En ons het dikwels vir die Rooms-Katolieke Kerk gesê, weet jy wat, ons het dit teen julle, dat julle kerk in rituele verval het. Julle gaan deur al die goeders, en julle werk julle program deur, maar is die Here regtig daar? Is julle nie dalk net besig om te klomp rituele en dinge wat julle doen nie? En hulle het vir ons gesê, dalk is dit waar. Dalk moet ons meer na die Heilige Gees soek. Maar ons besoek ook julle kerke. En ten spuite van al julle expressiviteit en van alles wat julle doen, is ons ervaring, julle het net soveel rituele. Julle het al geleer wat die lichaamstaal is en hoe jy om jou hande te hou, hoe om te aanbid, hoe om jou hande op te steek, die regte goed te sê, maar is daar regtig egtheid? Is julle nie dalk net so in rituele vasgevang, soos wat julle sê ons is nie? Maar liewe gemeente, ruimte is nie die algemene gebruik en vertaling van die woord roag nie. Die meer algemene vertaling van die woord roag is tweeledig. Roag beteken wind en asem. Wind en asem. En onthou, die naam van 'n persoon en die persoon is identies. En daarom het ons hier met meer as simbole wind en asem te doen. Ons het ook met werklikheid te doen. Dis hoe roag is. Hy is wind en asem. En wind en asem is so in een gevleg, dat het een en dieselfde naam deel. Gees, asem, wind is wisselterme.
En daarom is het moontlik om te praat, as jy oor die Heilige Gees praat, oor die Gees van God, oor die wind van God, of oor die asem van God. Eintlik moet jy dit so verstaan. God het twee boeke geskryf. Die een boek se naam is die Bybel, waarin hy met woorde en begrippe met ons praat. Maar die ander boek is God se skepping, sy natuur. En daar praat hy ook met ons, maar hy praat met ons deur elemente, met dinge. En hierdie twee boeke ontmoet mekaar eintlik. Die een komplementeer die ander een, die een verduidelik die ander een. En daarom, wanneer die Gees asem en wind genoem word, is dit eintlik hierdie tweede boek wat in die woord kom. Want dis in die natuur wat ons lees van, wat ons sien van asem en van wind. En die Gees, die Bybel. En hierdie twee boeke praat aanhoudend met mekaar. God's twee boeke verduidelik en verlig mekaar. En daarom lees jy in die openingswoorde van die Genesis boek, wat vir jou sê, van die Gees, Ruach, wat op die watervloed gesweef het. En tot vandag toe, is vertalers onseker hoe om dit te vertaal. Van wie hierdie nabyheid tussen wind en gees, was dit die Gees van God, wat oor die watervloed gesweef het, is dit hoe jy dit moet vertaal? Of was dit die wind van God, wat oor die waters gesweef het? En as het kom by die skepping van die mens, wat hoor jy? God het sy asem in sy neus geblaas, en hy het 'n lewende wese geword. En dan, in die Nuwe Testament, lees jy in Johannes 20 vers 22, dat die Here staan voor sy disippels, en wat doen hy? Hy blaas sy asem oor hulle, en hy sê, ontvang die Heilige Gees. En ek dink, daar is 'n baie direkte verband tussen die skepping van die mens, toe hy sy asem in sy neus geblaas het, en hierdie mens beeld van God geword het, 'n lewende wese geword het, en die dag toe die Here voor sy disippels staan, en weer sy asem oor hulle blaas, en hy sê, ontvang die Heilige Gees. Want gees is ook asem. En daardoor sê die Bybel eintlik vir jou, 'n mens is nie maar net 'n hoogs ontwikkelde dier nie. Evolusie is nie waar nie. God het ingegryp. Hy het ook in die mens se neus geasem. Die mens het ook 'n geestelike wese geword. Hy het beeld van God geword wat geen ander skepsel is nie. En toe hierdie mens gebroken raak en stikkend raak en sondig raak, toe kom God weer en hy blaas weer oor hulle en hy sê ontvang die Gees. Die Gees van God skep, dit maak van 'n mens beeld van God, maar die Gees van God in hierdie gebroken wêreld herskep ook. God is nie net skepper nie, hy is ook herskepper deur sy Gees, en hy blaas sy Gees, en hierdie stikkende beeld van God word weer herstel na beeld van God. Ontvang my Gees. Die Heilige Gees is skepper God, maar ook herskepper God. Ek dink die rede hoekom gees en asem so in mekaar vervleg is, is omdat die gees ook die lewendmakende gees is. Soos asem wat jy inasem en dit vir jou lewe gee. As jy ophou asemhaal, sterf jy. Asem van God. Maar as jy na die boek van Johannes gaan, dan hoor jy ook nog 'n ander nuance van asem en wind. Jy lees dat hy met Nikodemus praat daar in Johannes 3 vers 8, en hy sê die Heilige Gees is soos die wind wat waai. Hoor jy weer wind? Hy sê jy hoor sy geluid, jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is dit vir 'n mens wat uit God gebore word. En hier kry jy weer 'n ander betekenis van wind. Jy het geen beheer oor hom. Jy kan die Gees van God nie manipuleer nie. Jy kan nie die Gees van God voorskryf nie. Die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, jy weet nie eens van waar hy kom nie. En hoe dikwels wil ons die Gees van God voorskryf in ons gebede? Here, U moet my gesond maak. Here, U moet my help. Here, U moet vir my sorg. Wie is ek en jy om vir Here te sê wat hy moet doen? As jy die Heilige Gees probeer manipuleer,
sal hy afwesig wees in jou leven. Die wind waai waar hy wil, hoor sy geluid, volg hom. Kinders van God is mense wat deur die Gees van God gelei word en nie probeer om die Gees van God te lei nie. Jy moet hoor wat God vir jou sê. Sensitief wees vir die leiding van die Heilige Gees. Ons moet hierdie uitsending ongelukkig daar stop. Maar ek wil vir jou baie dankie sê dat jy vandag ons deel gemaak het van jou dag. En my gebed is dat die Heilige Gees regtig groot opregtheid die naprediker van hierdie woord mag wees. Dat hierdie woord in jou lewe groot vrug sal dra. En jy sal ag Here op en dat jy net sal beleef dat God inderdaad gesterf het, dat jy lewe en dit in oorvloed kan hê. Tot volgende keer groet ons u en ons hoop ons het hierdie voorreg weer saam met jou om saam te sit en te luister na wat die Heilige Gees vir ons deur sy woord wil sê.